Die atlete gaan een derde keer proberen om gelijk weg te springen. Daar is baie probleme met die pistool en die slammigheid. Die is een record 50-1-2 wereldklasse van Myrtlebot, maar wat hier in die derde baan hardloop. Die atlete wat hier aantree, heel recht sien hier vir Leonie Lourens van die Potchefstroomse Universiteit. Dan is daar Rika van Kieren van Normaal College Pretoria. En dan daar die uitrusting wat so baie nuut was, Myrtle Botma. Karen Wilkinson, daar is Irma Swart van die Goudstadse Onderwijs College. Aan haar buitenkant hardloop die student van die Rondse Afrikaanse Universiteit in wit en groen, Marinda Hoogendoren. Lorraine de Twee, jonger sister van die baie bekende Hannes Pienaar. En Edith Otterman in die buitenbaan. Nou ja, beslist die beste atleet, man of vrouw, tans in Suid-Afrika, is daar die noentjie. Wereldklas 400 en 400 meter hekkie atleet. Sy wil baie, baie graag onder 52 sekondes hardloop. Myrtle Botma, jy sien sy skuif dadelijk in daar langs Karen Wilkinson, wat een baie, baie goeie 400 meter atleet is. Irma Swart ook reeds by haar voorbij. Myrtle Botma, derde van rechts. Die weer is ideaal. Die weer is ideaal. En die geheim van de 400 lei om hier die draai wat hy nou hardloop. Dis eindelijk waar een mens voet in die hoek moet sit. En hier komt hy nou om op die 300 meter merk van ons verdie probeer haar tijd gee. Daar komt hy nou in die pijlslag in op hierdie oomblik. En dis 38 sekondes. Dit lyk baie belovend vir 51. Ja, sy het gesê, sy wil onder die 52 sekondes hardloop en hier is Myrtle Botma op haar heel beste. In die tweede plek skuif in Irma Swart, maar is Myrtle Botma wat een baie gemakkelijke oorwinning hier behaal. Tweede het ons gehad vir Irma Swart met haar spanmaat Karen Wilkinson van die Goudstadse Onderwijscollege in die derde plek. Ja, hierdie atleet wat oor al die potentiaal beskik om die wereldrekord in die 400 hekkies te verbeter op haar heel beste, werkelijk indrukwekkend. Bietjie te starig om na die derde draai gehardloop, maar een prachtige 52-37 van Myrtle.